Let praise be the weapon that silences the enemy. Let praise be the weapon that conquers all anxiety. Let it rise. Let praise arise. We sing your name in the dark and it changes everything. We sing with all we are and we claim your victory. Let it rise. Let praise arise. We'll see you break down every wall. We'll watch the giants fall. Fear cannot survive when we praise you. The God of breakthroughs on our side. Forever lift him high. With all creation cry, God, we praise you. Oh, we praise you. Song that overcomes the raging sea. Let faith be the song that calms the storm inside of me. Let it rise. Let faith arise. We'll see you break down every wall. We'll watch the giants fall. Fear cannot survive when we praise you. The God of breakthroughs on our side. Forever lift him high. With all creation cry, God, we praise you. Oh, we praise you. Oh, this is what living looks like. This is what freedom feels like. This is what heaven sounds like. We praise you, we praise you. This is what living looks like. This is what freedom feels like. This is what heaven sounds like. We praise you, we praise you. This is what living looks like. This is what freedom feels like. This is what heaven sounds like. We praise you, we praise. We'll see you break down every wall. We'll watch the giants fall. Fear cannot survive when we praise you. The God of breakthroughs on our side. Forever lift him high. With all creation cry, God, we praise you. Oh, we praise you. Oh, we praise you. Oh, we praise you. Creation, the God of heaven knew our names. Formed in his reflection, we are his glory on display. For his heart is good, it's all kind. With the cross he proved is on our side. We are the sons, we are the daughters of God. No matter where we go, we're close to the Father's heart. Though we stumble, he will
not let us fall. We are the Lord's and He will never forsake His own. We are the sons, we are the daughters of God. His love He lavished on us, called us children of the King. And in His loving kindness, He chose the lonely and the meek. And His heart is good, always kind. For the cross He proved is on our side. We are the sons, we are the daughters of God. No matter where we go, we're close to the Father's heart. Stumble, He will not let us fall. We are the Lord's and He will never forsake His own. We are the sons, we are the daughters of God. Remind me you're always by my side. When the lies speak louder than the truth, remind me that I belong to You. When I can't see past the dark of night, remind me always by my side, You're by my side. We are the sons, we are the daughters of God. No matter where we go, we're close to the Father's heart. And though we stumble, He will not let us fall. We are the Lord's and He will never forsake His own. We are the sons, we are the daughters of God. Het is voor mij zo wonderlijk partykeer om te beseffen hoe God goeders doen, wat niet noodwendig voor ons op die oomblik wat ons het sien sin maak nie. Maar als je bietjie oor gaan denk, skielik val goed in plek. En ek lees hierdie gedeelte in Jesaja 55 waar die Here in vers 8 sê: "My gedagtes is nie julle gedagtes nie en julle optrede is nie soos myne nie," sê die Here. "Soos die hemel hoër is as die aarde, soos my optrede verhewe bo julle optrede. En my gedagtes bo julle gedagtes." Hy kom op 'n stadium en hy verduidelik sy hart eintlik aan ons as mens en sê vir ons: "Ek wat God is, ek weet goed wat jy dalk nie weet nie." En ek sien op Facebook hoe iemand 'n Bybelversie deel met daai bekende prentjie wat ek dink ons almal het dit al gesien van die blommetjie wat so deur die pad breek. En jy sien dit en jy aanvaar dit.
Maar as mens mooi gaan dink, wat het dit gevat vir daai blommetjie om deur die beton, deur die klip te breek en net eenvoudig daar te staan en te blom. En soveel van ons lewens het sulke oomblikke waar God ten spyte van die teerpad of ten spyte van die seer of ten spyte van die onmoontlikheid van 'n situasie iewers iets moois uitgebring het. Nou, ek kuier vandag saam met Willem en Janine en dit is my so lekker dat julle vandag hier so by my is. En ek wil so graag hê dat hulle vandag hulle getuienis met ons as kerk deel. Dit is partykeer sulke seer wat in ons lewens gebeur, wat die mooiste mooi stories in ons lewens word. En dankie dat julle vandag hier is om saam met ons te kom deel. Julle spesifieke, unieke storie. En ek weet dat daar's baie mense wat dalk vandag na hierdie boodskap en julle storie gaan luister. En ek bid dit vir julle, maar ook vir die wat luister vandag, gaan troos bring en gaan herinner dat ten spyte van ons seer, is God wat beter weet. God wat goed verstaan en God wat 'n droom en 'n plan het, ook in hulle storie. Willem, so ek wil graag vir jou vra om graag met ons familie julle storie te deel van klein Sander. Lindy, baie dankie ook dan vir die wonderlike geleentheid wat ons gebied word om ook hierdie verhaal met julle te deel vandag. Op 4 April 2012 word 'n pragtige klein seentjie gebore. Ons noem hom Sander. Sander Augustinus van Wyk. Augustinus kom natuurlik tweede naam, 5de, 6de, 7de generasie nou al. En ja, pragtige klein seentjie. Hy is 3.5 kg daar rond. Ek dink was 54, 56 cm. Blasvelletjie, pikswart hare in sy pa. Pragtige klein seentjie gewees. En binne etlike minute nadat hy gebore word, vermoed hulle ons komplikasies met asemhaling. En hy word dadelik weggeneem na 'n broeikasie toe en op daardie oomblik was iemand regtig bekommerd geweest nie, en het gedink hy het 'n bietjie vrugwater gesluk. Ja. Janientjie was nog verder in die teater gewees vir 'n prosedure wat so 45 minute sou neem. So op daardie oomblik was iemand regtig bekommerd geweest nie. Ons was net baie opgewonde oor hierdie pragtige klein seentjie. En dan het ek amper vernaalat om te sê ook dat Sander natuurlik soos ek vir jou genoem het, beteken hy veg vir regverdigheid en hy bring vrede en hoop. Dit is wat die naam Sander beteken. Kort voor lank word met ons meegedeel dat asemhaling nog steeds 'n ernstige probleem en van daar af word hy nou in ICU opgeneem. Mama's natuurlik nog in teater. Ek skarrel rond. Ek wil graag my mamma uitkom, maar ek kan nie in teater wees nie. Ek kan nie in die ICU kamer saam met hom wees nie. En dis 'n gemors en niemand weet wat in die gang is met hom nie. Janine word toe nou terug in haar kamer ingestoot en ek moes nou die nuus met haar breek. Sê ons klein Sandertjie doen nie baie goed op die oomblik nie en niemand weet wat reg aan die gang is met hom nie. Ja. Die nag was baie sleg vir hom gewees. Hulle het baie hard geveg die nag om in die gang te hou. Sy asemhaling vlak was verskriklik erg gewees. Sy hartklopie was baie onregmatig en het regte waar net nie geweet wat fout met hom is nie. Daardie volgende oggend wonder bo wonder was daar 'n dokter, eintlik 'n professor, Sinyangwe, van Sunning Hill se hospitaal wat op die oggend by Sunwood Park 'n pasiënt kom sien het. Okay. En hulle skakel hom en hulle sê op pad terug, stop net vir ons hier en kom kyk wat met hierdie kindjie aan die gang is. Ja, en daar word die slegte nuus met ons gebreek. Goeie en slegte nuus. Die goeie nuus is ons weet wat met hom fout is. Die slegte nuus is dat dit is 'n ernstige rare hartdefek waarmee gebore is. Nou vir die kykers, julle kan gaan Google dis transposition en dit is 'n baie rare hartdefek. Soveel so dat minder as 800 gevalle in die algehele wêreld gerapporteer was in 2012. En dit is iets wat geen dokter, geen toerusting of enige tegnologie van aard kan optel
niet tot en met bij geboorte. So die klein mannetjie van ons het toe nou hierdie defek en het gaan nie goed met hom nie. En ons wordt ook voorbereid natuurlijk voor die ergste. Er wordt vroegtijdig vir ons gesê dat jy moet verstaan, dit is baie moeilik op hierdie stadium. Maar ons moet ook met realiteit besef dat hy dit moeilik nie kan maak nie. Maar dat daar ook hoop vir hom is. Hy sou die opvolgende dinsdag, so nou soos al by donderdag, hy is woensdag die 4e gebore, donderdag die 5e word hy gediagnoseer, die opvolgende dinsdag sal hy nou sal heel geneem word, gestabiliseer word, en dan sal hy oop hart chirurgie op hom doen. En dan word ons ook ingelig dat hy een minimum van 12 na 14 maanden in die hospitaal sou deurbring indien dit suksesvol was. Saam met dit ook word ons ook die realiteit gegee dat kindertjies gewoonlik tot en met 10, 12 jaar oud word. En dan is dit ook nou maar waar verder complicaties intree en dat dit maar die einde van hulle lewe raak op daardie stadium. So ja, terug by die donderdag die 5e is ons toe nou vol hoop, vol gebede, vol skok. Elke keer wat jy nie hoor van die dokter af is dit al hoe erger en al hoe erger. En ons kry nie kans om die eerste te verwerk nie. Klein sisletjie sit by die huis, is 4 jaar oud, sy kan nie wag van boetie meisie te kom nie. Oupa so trots is die eerste seentjie wat gebore word en hy dra die familienaam. En hier sit ons en ons is jong, ons weet dit te doen nie. En alles staan stil. Ek kon onthou die aand was ek by 6 uur se kant gewees en ek hoor hierdie gedreun rondom my. En ek sê nog vir Janine, ja, hier kom 'n bietjie reën, ons het dit nodig. En volgende oomblik kom maar so redelike fris suster by die saal gehardloop en sy sê vir my, nee Van Wyk, kry jou agterend by Sandringhemel. Die helikopter het nou net geland. Daardie oomblik kan ek nie weet waar is Sandringhemel nie. Ek slaan toe. Ek moet vir Janine agterlos. Die mannetjie gaan nou in 'n helikopter gesit word en ek weet nie wat wag vir my, ek weet wat wag vir hom nie, ek wil by Janine wees, sy wil by my wees, sy wil by hom wees, dis chaos en niemand weet het gebeur nie. Ek is nog nie eens by die huis van die geboorte af gewees nie, Janine is obviously in die hospitaal, Keilakie is nog by oma, daar is nie tyd om te redeneer nie, daar is nie tyd om vraag te vraag nie. Ek is nog so my selklere deurgejaag Sandringhemel toe, daar aangekom, toe die chopper net geland, en toe sê hulle vir my dat dit was een baie slechte vlug vir hom gewees. Hy het 3 keer op die vlug geflatline en hulle gaan hom dadelijk nou in die water instoot. Die aanvankelike procedure wat gedoen moet word, gaan hulle nou kan doen nie, maar in goeie Afrikaans het hulle vir my gesê, ons gaan nou damage control. Ons kan doen wat ons nou doen, net om te kyk of ons kan stabiliseer. En daar sit ek, 6:45 die aand, en jy is op 'n plek waar jy eindelijk nog nooit was nie. Jy is omring dier mens, jy het nog nooit gesien het nie. En die dokter kom na jou toe en hy sê, ek doen dit nie gewoonlik nie, maar ek dink jy met theater toe kom in een kogert. En my vroukie sit in die hospitaal. So 12 uur die aand sit ek so op my eie nog daar. En ek is moeg, ek sit in mekaar, ek het nog gestelde klere aan, ek het nog nie geëet nie. En ek dacht myself, joh, ek begin nou snap so goed te sien, want ek kan sweer, hier stap my vrou by die voordeur in. En hier stap die vrou by die voordeur. Toe is het ek. Toe het sy besluit het haarself nou uit die hospitaal uit te slaan. En in die ochend het hulle my theater uitgestoot. Hy was in een induced coma, vir die mooie Afrikaanse woord. Dr. Sinyangwe het basis ook vir ons kom sê dat hulle het gedoen wat hulle kan doen. En op daardie oomblik is hy baie kritiek, maar hy is stabiel. En ek kan onthou het vir my gesê dat al wat ons gevonden het, is hoop. Ons het al die medisyne in die wêreld, maar wat nou vir hom oor is, is hoop. Ons kon paar sekondes by hom spandeer, 'n minuut of 2 at most. Toe word ons toe nog gevra om huis toe te gaan. Ek het Janientjie terug gaan inboek in die hospitaal in. Maar dit was die voorwaarde. Ja. Ek sou teruggaan. So ek het Janientjie gaan terugboek in die hospitaal in. Dit was seker kom sies by 2, 3 die oggend nou al daar rond gewees.
Ek het in die kar gaan sit en gedink, jy is, ek gaan net so vinnig my oë toemaak. Want as ek nou in die kar ry, ek is regtig moeg. En ek is wakker gebel die volgende oggend, toe sit so na 6, half 7 se kant. Toe sit Jeanine op my bed en sê, Samuel soek ons. En dit was 'n bietjie vaag wat daarna gevolg het, maar ek kan onthou Jeanine is toe maar weer met haar hospitaaltassie toe daar uit die hospitaal uit. En die keer het self toe nou sommer nou maar heeltemal ontslaan. Ons is toe deur die Vrydagoggend weer gaan gesels. Ons kon hom 'n uur sien. Ons was toegelaat om 'n uur by hom te spandeer. Want ons kon nie regwaar intiem met hom spandeer nie. Hy lê daar op 'n bedjie, 'n klopmasjiene op hom, so klein power up suit om sy liggaam te probeer, die temperatuur te probeer afhou. Wat dit kom eintlik daarop neer is dat die hartjie en die longe deel die bloed met mekaar, maar dit versprei nie die liggaam na die organe toe nie. So die organe begin nou swaar kry, die breintjie begin swaar te kry. En van daar af is ons toe nou weer huis toe. So van Woensdag af tot en met Vrydag is ons toe vir die eerste keer by die huis waar ons kon ander klere aantrek, kon eet, gesig kon was, tande kan borsel, vir klein Kuiletjie kon sien. Kuilet wil weet waar's Boetie. Sy is nog te klein om te verstaan, jy weet. Saterdagoggend het ons vir 'n uur weer kon sien. Nuus was maar weer soos gewoonlik, bietjie slegter, bietjie goed, bietjie slegter, bietjie goed. Ja, en Sondagoggend is ons toe na vol hoop weer na klein Zandertjie toe. Maar Sondagoggend het snaaks gevoel van die begin. Kyle was weer by ouma gewees, ek en Janine ry toe nou deur. En almal sit en gesels met mekaar in die wagkamer. So verbaas as jy sien as jy ingaan. En Sunning Hill, hoeveel kindertjies daar is. Ek praat van 150 bedens. En al die kindertjies is 14 jaar en jonger. En elkeen wat daar is, het 'n hartprobleem. En dit is, dis snaaks. Want daar's 'n mamma daar byvoorbeeld wat naby Zandertjie was, wat met niemand wou deel nie. Sy wou nie vriende maak nie. En ons het toevallig daar Sondagoggend staan ons by haar. En ons wil met haar praat, groet, gaan met jou en toe sê sy, ek maak nie vriende in die plek nie, want elke dag kom nuwe mense in en nuwe mense uit. Toe sê sy, so ek maak nie vriende nie, maar dit maak jou hartseer makliker. Wel, sy was toe nou seker nie ver daarvan af gewees nie. Toe ons Sondagoggend ingaan, toe is sy kamertjie, is toe nou toe. Ons kon dit dan nie sien. Sondagoggend nie. Hulle was verskrik aan die gang en besig met hom gewees. En al die ander mamas en papas kon vir die kindertjies gaan hulle sê maar sy kamertjie is toe. Dokter Sinjang het ons toe gekom en gesê, kyk luister, ek gaan nie lelik wees, maar julle is eintlik nou bietjie in die pad. Julle kan nie nou by hom wees, ons is besig om te werk. Gaan drink koffie. Hy toe, rukkie daarna kom aansluit, daar in die koffieshop met ons gesels en vir ons weer gesê dat as 'n dokter beloof hy ons, hy sal nooit ophou klein. Maar ons moet weet dat daar 'n baie groot moontlikheid is dat vandag sy laaste is. Dat al wat hom nou sal deurtrek is hoop en genade. Ons moet dan maar al die familie laat weet dat klein Zandertjie doen nie goed nie. En ouma en oupa, boetie, sussie, klein Kuiletjie, ons het almal toe nou ingebring om te kom ontmoet en ook te kom groet. Om hulle toe na huis toe, nie ek en Janine toe na alleen. Een baie goeie vriend van my, wat ek hoop hierdie ook kyk, wat vir ons baie beteken het, dat ons ongelooflik diep teergetrek het, is Zak Skols en sy vroukie. Hulle het by ons die dag een bietjie kom spandeer, saam met ons in die koffieshop. Natuurlik elke dag, van die begin tot die einde, en spesifiek daai dag, soveel gebede gewees vir ons, soveel boodskapies, Zak self, wat op daai tyd 'n jong man was, pas getroud, geen kind of kraai van enige ding nie. Hy is nog besig om te studeer as dominee, en hy sit daar en hy weet hy het die antwoorde nie, maar toch het hy al die antwoorde gehad, min wetende, en hy het ook vir ons gebid. Ja, en ek en Janine toe weer met hom gaan praat. Dis nou klein Zandertjie ons met hom gaan praat. En
ek kan onthou sit by sy bedjie ingestap en sy gedinkies was nog toe gewees. Na die daai klein lyfie. En hy het 21 masjiene opgekom. En daar lê hy. Ja. En dit is vreeslik om so te sien. Dis erg, dis nie lekker nie. Op daai oomblik het baie van sy organe begin afsluit. En met alle respek, bedoel ek het reg die mooiste te kan. Hy het soos 'n Down syndroom seentjie begin lyk. Die gesiggie, die mondjie, die tongetjie, die oogies. Hulle het hom probeer stuur vir 'n scan omdat hulle op daai oomblik geweet het dat hy breinskade opgedoen het. Maar elke keer wat hulle hom skuif, dan flatline hy. So daar waar hy was, was hy dan nou daar. En ek en Janientjie het langs sy bedjie gestaan en ek het baie met hom gepraat, ek het baie vir hom gebid, baie met God gepraat. Ja. Maar op daai oomblik kyk ek vir Janientjie en ek knik vir haar en sy glimlag vir my. Sonder om enige woord te sê, op daai oomblik dink ek en sy presies en alles rondom ons raak stil. En ek weet dit klink ek het nou baie gesê vir jou dan die maar die beste om te beskryf vir enigiemand daar buite is crazy anatomy. Daar waar jy sien op TV waar hierdie ou in rush en dis alles hierdie slow motion. Ek wil vir julle sê dit is die waarheid. Dit is die waarheid. Ek sien die dingetjie staan daar en die mense praat en ek hoor niks. Hulle skarrel rond op masjiene en medisyne en naalde. Alles stond stil rondom my. Ja. En ek sê vir Zander, Zanderkie, jy is die prachtigste klein sienkie. Ek vertel vir hom hoe hy lyk, want sy oogies is nog nooit oop gewees. Hy kon nog nie sy mama sien nie. Hy kon nie sy papa sien nie. En ek vertel vir hom op daai oomblik hoe hy lyk. Ek vertel vir hom hoe prachtig hy is. Ek vertel vir hom hoe Janine lyk. Ek vertel vir hom hoe ek lyk. Ek vertel vir hom van sy opgewonde sussie by die huis. Maar dan sê ek ook vir hom hoe siek hy is. Ek vertel vir hom dat sy omstandighede hy homself invang. En ek sê vir hom, hy moet weet dat vandag en moontlik sy laaste dag is. En eers keer begin ek tot God te bid, so deur hierdie gesprek. Ja. En ek sê vir God, wees my kind genoeg. Wees u vandag my kind genoeg. Niemand verdien om so swaar te kry en so te leef nie. Moet hom nie hier hou ter wille van my nie. Wees my kind genoeg. En op daai oomblik bid ek en ek sê, God, moenie hy engel stuur. Kom al my kind se. En ek sê vir klein Zandertjie my seun, wat jy nou doen is, jy spaar al die mense. En dan, as die Here vandag kom, sal jy presies weet wie dit is. En as jy ons sien, dan vat jy al die energie in daai klein lyfie. Jy steek jou hand uit en jy hou hom vas. En jy moenie los nie. Moenie jy bly vir ons nie. Ons kan jou niks meer bied. Dis van my. Jo, van daar af is ons huis toe. Ja. En skus ek moet bysê is dit het obviously alles gebeur oor Paasnaweek. So die mooi van dit is die Sondag sy oordeele, net soos wat Jesus die Sondag opgevaar het na die hemel. So. En ons het dit eers na die tyd besef en dit sluit aan by die gebed wat Willem gedoen het van God self moet hom kom haal, nie 'n engel nie. Ja. So. Kan ek vir iets persoonlik vra, het julle God se teenwoordigheid ervaar op daai oomblik? Absoluut. Dit is daai stiltyd rondom jou waar jy almal sien werk, maar jy hoor dit glad nie. Ja. Ja. Ek wil vir jou sê dit is regtig so. Toe ons die oproep gekry het ons moet terughaas. Die oproep was gewees dat dit gaan nie goed met hom nie. Dit is later die aand toe nou gewees en dat hulle hou hom vir ons aan die gang. Janientjie het op daai oomblik het haar keiser snee of keisersnit of wat ook al weet.
het toe nou begin oopgaan, soos hy toe nou in die rijstoel gesit. En ek kan onthou, die dokter het vir ons gesê, dat hy het my beloof as die dokter sal hy nie op beklei nie. Maar in die selle asem, hy het die dokter en hy vat my hand en hy sê, as 'n goeie ouer, vraag vir jou, geef die toestemming om te laat gaan. Ja. Ek het hom uit sy bekheid opgetel, en ek het hom vir Janine gegee, en sy het hom so stijf vasgehou. Ja. En die vraag is, het ons God se teenwoordigheid gevoel? Ek wil vir jou sê, toe ons inkom met die rolstoel, was daar een stuk van 12 of 14 sisters en dokters en mense daar binne gewees en allemaal werk. Maar toe die gordijnkie oopgaan en Janinkie kom in, toe het allemaal een gangetjie val gemaak en amper in een gebedspositie gaan staan met hulle koppe geknik dat ons deurlik kan gaan. So ja, nie net ons nie, maar selfs elke persoon wat daar was, of hy God gegloed of nie, het op daai oomblik God se genade nie gevoel nie, gesien, sy teenwoordigheid gesien. En ek of jou sê, Janinkie het tyd om spandeer, 'n paar minute maar, en na al die masjiene ontkoppel is, het sy hom vasgehou. Ek het my hand op die dokters ingesit, wat nog besig was om daai masjienkies op te pomp. En my laaste woorde was, maar let op my nie staai het, let him go. En dit was 30 sekondes. 30 is nie eers nie, 30 sekondes. Toe is hy nie meer met ons. Maar die rustigheid op daai mannetjie se gesig om te weet, hy is in sy mama se arms gelede waar 'n plek van veiligheid is, is wat vir ons een ding baie berusting gebring het. Is om te weet dat ons het die kans gehad om te groet. Ons het die kans gehad om die pad saam om te stap. Maar ons het ook geweet, God het in elke tree die leiding geneem. En God self was daar. Ja. Dit is, dit vat my hart so. En ek weet dat daar is soveel mense wat in hierdie tyd soortgelyke scenario's beleef het. Soortgelyke, kan ek amper sê, onmoontlike situasies. Maar, en dis die rede hoekom ek vir jou gevra het, het julle God se teenwoordigheid ervaar op daai oomblik, want soveel mense getuig van daardie tasbare teenwoordigheid van die Here, wat net in daardie, ek wil amper sê, onmenslike seer situasie net inkom. En ek dink dis daar waar hy skrifgedeelte regtig tot sy ware impak kom, dood was jou angel. Ja. Dis asof daai vrede alles wegvat wat seer maak. Ja. En net daai oomblik gespaar word. Mens in daai oomblik kan ek amper sê suspend word. Wat is Afrikaans vir suspend? Suspended. Lay in daai oomblik. Ja, is wonderlik. Ek wil graag so klein stukkie deel. Monja, wat in ons Bybelskool is, het 'n woord van die Here afgekry. En sy het dit gedeel met die intercessors. Daar is soveel mense wat op hierdie stadium voor gebid word, wat deur woeste stryd gaan. En ek weet nie, baie mense weet seker dat ek self ook nou COVID gehad het, en dit is nie 'n grap nie. Dit was regtig vir my swaar. Ons het soveel vriende wat ons moet groet in hierdie tyd, en mense wat ons op hierdie oomblik voorveg in die gebed, in die gees, dat hulle moet deurtrek. En soveel mense wat in so'n situasie sit en nie weet waar om uit te kom nie. Maar ek wil graag met julle Monja se droom deel. Monja droom van 'n wolf, en sy sê, jy weet, wolf is 'n wolf. Sy is 'n slegte ding. En die volgende oom droom sy van 3 varkies. En dit is my ongelooflik hoe die Here partykeer iets wat so bekend is vir ons gebruik om eintlik so groot geestelike openbaring van te gee. En ons maand se tema was in die spieël. En ek weet nie of julle dit al beleef nie, partykeer in die badkamer as jy pas gestort het en jy kom uit en jy staan voor die spieël en jy nie sien nie. En om jou hand te vat om weg te vee, net om te kan sien. En ek dink God gee partykeer vir ons sulke oomblikke wanneer hy die wasem afvee van die spieël voor ons, sodat ons goed kan sien
wat hy sien. Jy weet hoe hy sy gedagtes wat nie onsin is nie. En Monja deel die storie van hierdie drie varkies. Jy sien, al drie daai varkies was besig om 'n huisie te bou in die storie. Al drie van hulle, van hulle met strooi, van hulle met hout, en ons weet die ou boet met die bakstene. En soveel van ons glo altyd ons bou met bakstene nie, tot die wolf kom. Tot die toets kom. En die wolf, die toets kom in almal van ons lewens om hier van 'n storie. En hy kom blaas en baie van ons staan soms in 'n oomblik waar ons besef, ek het gedink ek het 'n baksteen huis, maar voel asof my huis gebou was van gras. En in 'n oomblik is dit wat ek geglo het weg. Maar net so kom die wolf ook na die ou met die stokkies huisie en hy kom ook na die ou met die baksteen huis. En dis daai goed wat met ons gebeur, die seer en die siekte en die stryd, die goed wat met ons gebeur. En partykeer staan ons in 'n plek wat al wat jy weet is daar's 'n wolf. Al wat jy op daai oomblik hoor is die geblaas en die stryd, dis wat jy sien. Maar ek dink wat baie keer uit hierdie storie vergeet word, is die feit dat toe die wolf die eerste ouetjie in die grashuisie sy huis omblaas, toe hardloop hy na sy boetie met die houthuis. En hy maak sy deur oop en hy kom in. En Willem, daai vriende waarvan jy gepraat het, is dit nie sulke mense partykeer wat hulle deure vir ons oopmaak wanneer ons huis uit mekaar uitval en wat vir ons weer skuiling gee? En partykeer kom die storm vir ons almal, soms vir hulle ook. En dan hardloop ons weer na die volgende een. In hierdie tyd wat ek siek was en ek dink in julle storie, kan ons getuig as kind van God hoeveel mense daar was vir ons. Wat hulle harte vir ons oopgemaak het, wat vir ons gebid het en hoe jy partykeer, ek kan vir julle vertel, ek kan getuig daarvan. Ek kon voel wanneer mense vir my bid. Ek kon voel wanneer mense met gebed my net toemaak en dis asof ek beskermd was en ek weet julle kan ook getuig hiervan. Jy weet daar's mense wat op daai oomblik vir jou intree. Maar die wonderlike ding wat ons as kind van God het binne in hierdie storie, as ek mag dit gebruik, is die feit dat daar was 'n element wat daai varkies gehad het wat die wolf nie gehad het nie. Die vuurtjies. Die vuur van God, die Heilige Gees, God se woord wat elke keer in daai storie die finale sê het. Is dit nie? Ek lees in Sagaria hoe die Here sê nie deur mag op deur geweld nie, maar deur my gees, so sê die Here. Deur my gees. En in hierdie tyd is dit my gebed saam met soveel ander dat wanneer jy dalk in 'n posisie is waar jy voel jy moet hardloop omdat die wolf besig is om angs en vrees en die onmoontlikheid van hierdie wêreld, die seer, die stikkend na jou kant toe te stuur, dat jy uit die woord van God en met sy Heilige Gees op 'n plek van vrede en berusting sal kom. Dat kinders van God in gebed jou sal toemaak, jou sal toevou soos wat ons beleef het, soos wat ons van kan getuig. Die woord van God sê vir ons dat ons selfs in tye wanneer ons vir 'n geliefde moet totsiens sê, nie treur sonder hoop nie. Wat ons weet, ons los ons geliefdes op 'n veilige plek. Op 'n plek waar ons hulle weer gaan ontmoet, weer gaan kry en dan dalk gaan ons ook daai oomblik hê waar God die speel skoon maak. En ons goed verstaan, ons goed sien soos wat God het gesien, die vol prentjie van dit wat hy beplan het. Ons wil so graag vir elke ene van julle sê in hierdie tyd dat ons harte is saam met julle vol hoop vir die waarvoor julle God vertrou. Ons harte is saam met julle seer, saam met die wat ons moet groet. Maar ons hoop. Ons hoop bly ons koning. Die een wat vir ons vrede gee ten spyte van ons seer. Ons weet die wolf is 'n realiteit. Die wolf, die dief,
Hy doen wat hy moet doen. Hy kom om te steel en te slag en dood te maak. Maar ons ken ons koning wat gekom het om ons lewe in oorvloed te gee. Ons wil vanmôre saam met elke een, elke gesin en elkeen wat siek is of 'n geliefde het, waarvoor hulle op hierdie stadium intree, saam met julle bid. Saam met julle vertrou en ek weet Willem en Janine en ek en soveel ander verstaan jou seer. Jy besef dit dalk nie. Maar daar's mense wat begrip het vir ons seer. Ons deel iets wat baie mense dink ek op hierdie stadium deurgaan, deurmaak. Sonder twyfel. Sonder twyfel. En in ons hart is daar 'n groot stuk hoop. Die woord van God sê nie deur krag of deur geweld nie, maar deur my gees. Deur my gees. En ek weet julle gaan vir Sander weer sien. Dit is iets om nou uit te sien. Dalk nie aan hierdie kant van ewigheid nie, maar ons het 'n goeie Vader wat ten spyte van ons kan toevou met sy liefde en sy vrede. En ons wil graag vandag saam vir julle ook bid. Dat daai selfde teenwoordigheid van God dalk vandag by jou sal wees. As jy stikkend is of jy's in daai baie eenaam plek, dat jy ook God se tasbare teenwoordigheid vandag sal ervaar en sal weet ons koning leef. Kom ons sluit ons oë en bid ons saam. Here, ek wil vir dankie sê. Dankie vir Willem en Janine se getuienis. Dankie vir hulle blommetjie, Here, wat ten spyte van die pad deurgebreek het en niemand kan ooit vir Sander wegvat nie. Here, Sander lewe. Sander lewe vir altyd. En nog 'n dag kom wanneer hulle hom weer gaan sien en dankie dat ons 'n stukkie van Sander se storie kon hoor vandag. Dankie dat Willem en Janine hulle ek dink hulle braafste oomblik gevat het om vandag hulle seer met ons te deel, maar ook hulle hoop, hulle storie van hoop. Here, ons bid vandag vir elke een wat in hierdie tyd 'n geliefde moes groet. Mag U vir hulle God van nabyheid en troos wees. Here, mag hulle U ervaar en weet dat die kerk van Christus vir hulle bid, dat die familie van Jesus vir hulle die deur oophou en sê kom, kom, my huis staan. Here, help ons om nie bang te wees om in iemand anders se huisie te gaan sit wanneer die vyand, die wolf kom soos daai mamma. Dalk luister sy vandag. Haar seer het gemaak dat sy te bang was om uit te reik. Te bang was. Help ons om braaf te wees in hierdie tyd, Here. Mag ons steeds getuig van U genesende krag. En ons bid vir mense wat vanmôre beklei in die hospitale, mense wat veg vir asem, vir lig. Mense wat na U toe uitroep. Ons pleit saam met hulle en hulle geliefdes, Here, dat U sal hoor en dat U vir hulle 'n God van wonderwerke sal wees. Maar Here, bo dit alles, dat U vir hulle God van vrede en van liefde sal wees. Here, ons weet vandag, nie deur krag of deur geweld nie, maar deur U Gees. Vader, mag U Gees in elkeen van ons harte die finale sê. Ons bid U seën af oor ons mense, U beskerming af oor ons mense, U vrede af oor ons mense. In Jesus naam alleen. Amen. Dankie julle. Dit was rarig. Vir my rarig spesiaal dat julle met my julle storie gedeel het en met ons as familie julle storie gedeel het. Ek weet daar's soveel mense wat hier nog gaan luister. En as gevolg van julle 'n stukkie hoop gaan hê vandag. Mag die Here julle ook seën en julle gesin. Dankie. Dankie.